Matrieks wat op 5 November die tweede wiskunde-vraestel, datahantering, funksies en trigonometrie geskryf het, het steen en been gekla oor die laaste vraag van die vraestel. Leerders aan die Hoërskool Stellenberg in Durbanville het gesê veral die vrae oor driehoeksmeting was erg moeilik. Daar was egter ook maklike vrae en veral die deur oor datahantering het die leerders daarom rede gegee om te glimlag. Supposed to say it. Funny! Dit was matig geweest. Ek dink dit was redelik moeilik. Dit was doenbaar. Dit is 'n bietjie moeilik, maar ook lekker. Dit was maar graad 11 werk geweest. Dit is nie erg moeilik geweest nie. Ons kon alles doen. Ja. Dit was meer so begripstoets as enigiets anders. Sê van die laaste vraag. Wat Ja, van sy hoe rotasie laat is dit nou? uitwerk 37 minute later. En dit het net gegaan oor dit was 'n horlosie, maar dit was 'n horlosie op 'n kartesiese vlak en dan moes jy 'n punt op die horlosie as 'n koördinaat gebruik en sy beeld uitwerk 37 minute later. En as jy geweet het wat om te doen, dan kon jy dit uitwerk, maar dit was 'n insigvraag en dit was lekker om dit te kon uitfigure. Ek sal nooit na my horlosie dink. Ek sal net dink, okay, dis net so laat. Die mond en snor diagram. Dit was redelik maklik, maar hulle het dit eintlik bietjie anders gevra as gewoonlik, voel dit vir my, want gewoonlik sal hulle vir jou 'n stel data gee en dan moet jy self die mediaan en die interkwartiel variasie wyte en goed gaan uitwerk. Wiskunde nou al vir die afgelope 20 jaar en wat vandag se vraestel betref, dink ek dit was 'n baie goeie gebalanseerde vraestel. Daar het so 200 leerders vanoggend wiskunde geskryf en ons hoop en vertrou dat ons 'n 100% slaagsyfer gaan hê.